Goeienaand geliefdes, baie baie welkom ook so weer eens by vanaandse uitsending. En ek wil vertrou dat die woord bediening vir u tot groot seën sal wees en dat die Heilige Gees ook sy deel sal doen in u lewe en u net sal optel en u op die regte rigting te sit. Loof die Here. Kom ons sluit dit ons oë vir 'n paar oomblikke in diepe afhanklikheid van die Here. Vader, ons wil vir u dankie sê vir die voorreg wat ons het vanaand, al wat ek het vanaand, Here, om u woord te verkondig, om u woord te proklameer, Here, halleluja, om u woord te preek, Here, prys die Here, omdat ek glo in u woord, Here, halleluja. En ek bid vir hulle wat aan die ander kant van hierdie uitsending sit, Here, dat geloof in hulle hartig geskep sal word, en die wat nie het nie, en die wat het, Heer, dat u die geloof sal versterk, en dat u genade sal gee, in die naam van Jesus Christus, onze Here. Amen. Prys die Here. Ek wil graag ons skriflesing doen, van Jakobus 5, van vers 13 tot 20, en ek wil graag met u praat oor, een voorskrif vir jou tong. Weet jy, ek het in die week dokter toe gegaan en jy kan seker sien, my oë is nog maar bietjie tranerig. Ek het inflammasie in my oë gekry vanweer die wind en goed, en ek was nie oplettend nie, en einde die dag toe eindig ek met inflammasie. Ek moes toe 'n voorskrif by die dokter gaan kry om hierdie inflammasie te stop, om gesond te word, sodat ek deur my twee oë kan sien, sodat ek my oë kon gebruik, en sodat my oë hulle funksie aan my liggaam kan verrig. Want as ek nie kan sien nie, is my liggaam sonder oë, sit my liggaam met 'n gebrek en met iets wat 'n voorskrif nodig het. So my oë het 'n voorskrif nodig gehad, en dank die Here, my oë is baie beter en ek is besig om gesond te word. En ek kan my oë gebruik en is tot voordeel van my liggaam. Prys die Here. So, as ek vanaand sê, 'n voorskrif vir jou tong, is dit net so belangrik. Want party van ons se tonge het al buite werking geraak. Party van ons se tonge is so giftig, dit besmet ons hele lewensloop. Party se tonge is totaal heeltemal uit lyn uit met God se strategie en God se plan. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons 'n voorskrif vir ons tonge kry, sodat ons ook 'n gesonde tong kan hê. Nou ja, Jakobus 5:13. Is daar iemand onder julle wat ly? Laat hom bid. Is iemand opgeruim? Laat hom psalm sing. Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red, en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die vierde gebed van die regverdige het groot krag. Elia was 'n mens net soos ons, en hy het ernstig gebid dat dit nie moes reën nie. En dit het op die aarde 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. En hy het weer gebid, en die hemel het reën gegee, en die aarde het sy vrug laat uitspruit. Broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het en iemand hom bekeer, laat hy weet dat die een wat 'n sondaar van sy dwaalweg bekeer, 'n siel uit die dood sal red en 'n menigte sondes bedek. Dit is 'n baie treffende gedeelte hierdie in Jakobus. Maar in hierdie gedeelte is daar 4 voorskrifte vir ons tonge. Die tekst wat ek wil gebruik is 'n welbekende tekst, en dit word baie op sosiale media gebruik, en baie mense gebruik dit, en is al oor en oor daaroor gepraat, maar ek wil toch hierdie tekst weer vanaand gebruik, en ek hoop dat u die voorskrif vanaand vir u tong sal neem, en dat u dit nie net by die apteek sal gaan koop nie. Dit laat my dink aan 'n verhaal, maar nou moet ek dit versigtig vertel. By 'n sekere instansie het hulle hulle eie mediese stasie gehad, en maar dit was nie van die beste mediese stasies nie.
niemand van die beste dokters nie. En wat gebeur het is, dis jare terug natuurlijk, nee. Wat gebeur het is, een dag kom daar een ou, hy sit vir 2 ure boe by die dokterse spreekkamer in wacht, om een afspraak met die dokter te krijgen. Hy het sy afspraak gemaakt, maar 2 ure later eers kon die dokter hom sien. Hy sit geduldig in die spreekkamer in wacht. En toe hy klaar is, gaan hy af naar die apteek toe, onder by die apteek gekom, gee sy voorskrif in, en hy sit weer 1 uur in wacht, vir sy voorskrif, want hy wil sy voorskrif hê. En toe hy uitstap, met sy voorskrif, toe hy na 1 uur sy medisyne kry, en hy onder uitstap, vat hy die medisyne, en hy gooi dit in die asblik. En iemand sien dit raak, wat hom die hele tyd nog dopgehou het, en so saam met hom beweeg het, en vraag vir hom, nou, mater sê vir my, jy sit 2 ure en wacht vir die dokter, vir een voorskrif, jy sit 1 ure en wacht vir die apteker om jou voorskrif op te maak, soos 3 ure, jy kom uitgestap, en jy gooi jou medisyne in die asblik. Hy kyk die mater so, hy sê van mater, weet jy, ek het dit gedoen, die dokter moet lewe, want hy moet sy geld verdien. Die apteker moet lewe, hy moet sy geld verdien. Ek moet lewe, daarom gooi ek die medisyne in die asblik. Nou, soos baie van ons sirdenasie, dit is nou 'n ou grapie, maar soos baie van ons sirdenasie, ons kry die voorskrif, ons wag geduldig vir die voorskrif, ons hoor wat die Here wil hê ons moet doen, maar ons vat daar die voorskrif wat ons gekry het by die groot geneesheer in die hemel uit en ons gooi dit in die asblik. Ons gebruik dit nie. Ons maak dit nie toepaslik in ons lewens nie. Ons wend nie daar die medisyne in ons lewens aan nie. En hoe hartseer, terwyl ons teks vir ons dan sê, Spreuke 18:21, dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Maak die saak wat jy saai of hoe jy daar die tong gaan gebruik nie, die vrug wat gaan voortkom is dit, hoe jy jou tong gebruik het. Dis ook wat belangrik is, dat ons moet besef, ons tonge is betykeer ons grootste vijand. Ons tonge kan ook ons beste vriend wees, afhangende van hoe ons tonge gebruik. Ons kan dit nie as waardeloos beskou nie. Dis belangrik dat ons besef, ons moet die regte voorskrif vir ons tonge kry, geliefdes. Ons kan ons tonge as werktuie in die hande van die Here geblad gebruik, of ons kan ons tonge as werktuie vir Satan en sy vernietigingswerk laat gebruik. Dis jou keuse. Maar ek dink wanneer ons na Jakobus kyk in hierdie aand, besef ons, hy wil ons aanmoedig en vir ons sê, kry 'n gesonde voorskrif by die Here. Hier is 4 punte, middele wat ek vir julle wil aanbied om genesing in julle tonge te kry, sodat julle julle tonge reg kan gebruik, sodat julle tonge werktuie in die hande van die Here kan wees, geliewe. En ek dink dis baie belangrik dat ons na daardie 4 belangrike middele kyk. Eerstens is gebed 'n middel wat ons kan gebruik om ons tonge gesond te kry. Tweedens is lofprysing 'n werktuig wat ons kan gebruik, of laat ek liewer sê 'n voorskrif, 'n geneesmiddel wat ons kan gebruik om 'n werktuig te wees in die hande van die Here met gesonde tonge. Derdens is dit noodsaaklik dat daar reiniging in ons tonge plaasvind, geliewe, sodat ons tonge gesonde werktuie kan wees. En dan vierdens moet ons tonge gebruik word om te proklameer. Nou die woordjie proklameer is nou nie om dinge te proklameer wat nie skriftuurlik is nie. Die woordjie proklameer beteken eintlik om te preek,
om die evangelie uit te dragen. So, ek wil so 'n bietjie oor die goeie nuus, ek wil so 'n bietjie oor elke stap hier preek. Eerstens is het noodzakelijk dat ons gebed aanwend, en dit is wat Jakobus sê, hy sê, is daar iemand onder julle wat lei, laat hom bid. So, dit is die eerste middel, is gebed. En wanneer jy gebed gebruik en jy profeties begin bid, en jy jou gebed, jou tong gebruik om reg te bid, om te bid, dan bring dit genesing op jou tong. Dit is belangrijk dat wanneer jy voel jou tong dinge begin sê, gaan liever na jou binnenkamer en praat met jou meester. Praat met hom. Die skrif sê verder ook, is daar iemand siek onder jou, laat om die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Die vierde gebed van die regverdige het groot krag. Halleluja. Ja, God werk krachtig deur gebed, geliewe, en van elke kind van die Here. En dis hoekom het so belangrijk is, dat ek en jy so gepositioneer is in Christus, en dat ons tonge so in lijn is met die Here, dat ons die geneesmiddels reg gebruik, dat ons bid, dan word ons tonge ook gezond. Die tweede aspek wat ek wil uitlig of middel tot geneesing is lofprysing. Geliefdes, wanneer ek in bewondering voor die Here kom, automatisch begin die lof van die Here in my opborrel, en dan gebruik ek my tong in bewondering voor die Here, en ek verklaar en ek proklameer sy heiligheid. Ek vertel vir hom hoe wonderlik hy is, hoe groot is sy majesteit. Ek begin my diepe afhanklikheid en my lofprysing begin deurbreek, en ek gee ere en lof aan die Here. Jakobus verklaar, hy sê, is iemand opgeruimd, laat hom psalm sing. Halleluja, ons het toch mos gelees. Is iemand opgeruimd, laat hom psalm sing. Come on, gebruik jou tong om koorkies te sing. Gebruik jou tong om christelike liedere te sing. Dis daar die dinge, daar die lofprysinge, daar die aanbidding wat plaasvind, daar die bewondering wat plaasvind, geliewe, wat genesing oor jou tong bring. Halleluja. Die beste teengif vir 'n onbeheerste tong is aanbidding en lofprysing. Halleluja. Kanaliseer jou die uitsprake van jou tong in so'n manier dat het lof en eer en hulde aan die Here bring. Loof sy wonderlike naam, geliefdes. Ek wil vir u sê, dis baie belangrik. Daar is 'n ou koortjie wat ek baie lief is om te sing. En hy gaan so, wherever I am, I'll praise him. Wherever I can, I'll praise him. For his love surrounds me like a sea. Jy sien, geliefdes, wanneer ek hierdie koortjie sing, dan gebruik ek my tong. En ek wend die geneesmiddel van die Here aan om lof en eer aan die Here te gee. En dit kan ek enige tyd doen. Ek kan dit in my kar doen terwyl ek ry. Ek kan dit by die werk doen terwyl ek werk. Ek kan dit by funksies doen. Ek kan dit by verskillende plekke doen, geliewe. Ek of u sê jare terug, 'n paar jaar terug, het ek saam die geleentheid in die voorreg gehad om saam met mense by die Kango grotte te wees, en ek en my vrou en hierdie een persoon het in die Kango grotte gestaan. Had 'n klomp mense die dag ingekom wat saam met ons deur die Kango grotte sou beweeg, en die gids het toe gesê, wel, die landlaas iemand in hierdie gedeelte gesing, en wil ons nie dalk, is hier nie iemand dalk wat 'n lied wil sing nie. En ek en Hans en my vrou het begin sing Amazing Grace. En toe ons klaar gesing het, en ons bewus, dit was Engelse mense, dit was Oorseese mense, ons is bewus, dis tyd om ons tonge reg te gebruik. En ons het lof en eer aan die Here gebring deur Amazing Grace te sing. Toe ons klaar gesing het, het ek geweet, die boodskap het getref. Hulle het hande geklap, en van hulle het eer aan die Here gegee. Dit is so belangrik, gebruik jou tong reg, geliefdes. Derdens, reiniging, geliefdes.
Jakobus sê, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gezond kan word. Geliefde, dit is so belangrik dat ek en jy moet besef, ons moet ons tonge skoon kry. En dit is so dat ons met een sondige natuur gebore is, dit is so dat ons neig tot die sonde, maar dit is ook so dat ons dier die bloed van Jezus Christus en dier die inspraak van die Heilige Geest ons tonge gezond kan kry. Geliewe, ons misdade kan bely teenoor mekaar, sodat die Here ons kan skoon maak, ons tonge kan heel maak. Geliefdes, nou as ons sonde teenoor mekaar bely, beteken dit nou nie dat ek in die modder moet gaan rol oor goed wat ek 10, 20 jaar terug gedoen het voor my weergeboorte nie. Dit beteken ook nie dat ek nou alles moet erken nie voor allemaal nie, geliefdes. Dit beteken maar net dit as ek jou benadeel het of jou te nagekom het, dat ek dit sal erken, jou om vergifnis sal vra en sê ek is jammer, en vir die Here sê ek is jammer, geliefdes. En dat ons dan sonde belydenis ook op die regte manier sal doen. Daar is sekere sondes wat jy in jou binnenkamer voor die Here doen, geliewe, want dit is op slot van sake nie die persoon teenoor wie jy bely wat jou gezond maak nie. Dit is die bloed van Jezus Christus wat jou gezond maak. Dit is die gebroken lichaam van die Here wat jou gezond maak, geliewe. Jy moet dit maar onthou. En ek wie sê, jy en ek is verantwoordelik om ons gewetens, ons gedagtes gereinig te kry, geliewe. Deur baie foute wat ons maak, deur dinge wat ons bedink, wat ons nie moet bedink en nog voor ons kry, spreek ons dit uit. En dan het ons groot foute gemaak, geliefdes. Ek wil jou waarsku, geliewe, moenie jou oor as 'n asblik van jou, vir jou medebroer of suster of van die wêreld daar buite maak nie. Moenie jou 'n asblik maak nie. Moenie dit doen nie. Kry jouself skoon. Kom uit hierdie moddersluik van sonde uit. Halleluja. Kry reiniging, kry genesing, kry vergifnis van dit wat jy verkeerd gedoen het, geliefdes. Dawid kom en hy sê 'n baie belangrike ding. Hy sê: "Wees my genadig, o God, na u goedertuernis, delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde, want ek ken my oortredinge en my sonde is altyd deur voor my." En hy sê baie belangrike dinge, vers 6. "Teen u alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in die oë, sodat u regverdig kan wees as u spreek, rein as gerig hou." Halleluja. Ja, geliewe, ek wil vir u sê, ons moet werklik besef, sondebelydenis speel 'n groot rol. Daar is baie getuienisse, geliewe, wat gebedsverhoring as 'n mens bid aktiveer. En ek wil u sê, geliewe, ons moet ons tonge reg gebruik. Die vierde geneesmiddel is om te proklameer. Nou, ek bedoel nie, ek proklameer dat hy kar gemyne word, en dit is nie waarvan ek praat nie. Ek weer eens wil ek het duidelik maak, die woordjie proklameer beteken om die goeie boodskap te preek, om dit uit te dra, en daarvoor staan ek. Ek is daar om te proklameer, Jezus Christus het vir my sonde gesterwe, Jezus Christus het uit die dood het opgestaan vir my, Jezus Christus het opgevaar na die hemel vir my en jou, Jezus Christus sit aan die regterhand van my hemelse Vader, Jezus Christus tree nou vir my en jou in. Ek proklameer dit, ek vertel dit, ek preek dit, sodat daar genesing kan kom, geliewe. Halleluja. Sodat die wat die boodskap hoor, daar's redding, daar's vergifnis, daar's versoening, daar's hoop. Halleluja. Dis hoekom. Dis wat proklameer vir my beteken, geliefdes. Sodat ek die geregtigheid van die Here kan loslaat oor my en jou lewe. En al hoe ek het kan loslaat, is om Christus se boodskap te proklameer in die wêreld in. Halleluja. Dink aan hoeveel menige siele gered kan word wanneer ons die boodskap proklameer, kind van die Here. Ek wil afsluit vanaand. Halleluja. Hoor wat sê Jakobus 5:20. Laat hy weet dat die een wat 'n sondaar van sy dwaalweg bekeer, 'n siel uit die dood sal red en 'n menigte sondes sal bedek. Om stil te bly as jy moet getuig, is om nie jou lede tot beskikking van die Here te stel nie. Is om nie jou lede tot beskikking van God se geregtigheid te stel nie. Jy moet nie stil bly nie. Jy moet proklameer.
Jy moet 'n geneesmiddel vir jou tong kry. Jy moet 'n voorskrif vir geneesing vir jou tong kry, sodat jou tong gesond kan word. Sodat jy weer effektief kan word, sodat jy 'n vrugdraande Christen kan word wat die Here wil hê. Daarom wil ek jou aanmoedig. Gebruik God se voorskrif vir 'n gesonde tong. Gebruik God se voorskrif vir 'n gesonde tong. En kyk hoe wonderlik kan die lewe raak. Amen. Vader, baie dankie dat ons vanaand kon aansit en die voorskrif vir 'n gesonde tong kon opneem. Here, en ek wil bid dat U ons die genade sal gee dat ons hierdie voorskrif sal toepaslik maak in ons lewens. In die naam van Jesus Christus, onse Here. Amen.